Hallo julle almal. Hierdie is my ekses video oor 'n kombinasieboks in tabelle. Nou 'n kombinasieboks is ehm um, tipies as ons gaan kyk en jy het jou velde en jy wil graag ehm um, 'n kombinasie vir die persoon gee. Die persoon moet van 'n sekere lys af moet hy sy data kies, so hy kan nie net iets intik nie. Nou hier het ek by my geslag het ek 'n kombinasieboks ingesit en jy so drop down boks en dan sal jy sien nou hierso gee ek vir hom die opsie hy kan nou of en kies of f kies. OK, so dit noem hulle 'n combo boks in Engels of 'n kombinasie boks in Afrikaans. So ek gaan jou wys hoe om dit te doen. Ons so, is na die design view toe gaan. Ehm um, kom ons sê byvoorbeeld by die grade veld. Jy sal sien die grade veld is 10, 11 of 12. So uh, ons gaan 'n kombinasie boks vir hom opsit om ehm um, die opsies te kies. 10, 11 of 12. OK, so wat jy doen is jy klik op die veld, dan hier by se field properties sal ons op die lookup tab hier onder klik. So dis nie general nie, ons gaan na die lookup tab. Jy sal sien hy's altyd um display control is altyd 'n textbox, wat beteken jy tik iets in. So jy klik daar, jy sal sien daar's 'n drop-down box, ek klik op hom en dan kies ek daarso. Dis 'n combo box, 'n kombinasieboks. OK. Wanneer jy kombinasieboks kies, is daar twee goed wat jy moet doen. Die eerste een is die row source type. Nou, jy klik binne in hom, weer is daar 'n drop-down boksie en jy gaan nou kies value list. Jy wil vir hom die value intik. So jy kies value list. Dan die volgende stap is by die row source. Nou hierso is waar jy intik wat se kombinasie dit. Nou daar's 'n ander manier om dit te doen, maar die maklikste is nou kan jy net intik. Ek gaan intik 10 Nou, wanneer jy na die volgende opsie wil gaan, moet jy die komma punt gebruik. 10, 11, komma punt 12. So jy kan nou enigiets intik. Ehm um, jy weet, jy kan intik klompname, maar jy moet dit skei met 'n komma punt. OK. So dit is net 'n basiese kombinasieboks. Hier's 'n paar ehm um, ehm veranderinge wat jy kan doen is jy kan vorm ook stel Jy sal sien hierso sê hy allow multiple values. Nou dit beteken die ou kan meer as een van daai kombinasie boks kan hy kies. As jy dit stel op 'n uh, versteek waarde of sy default is nou, as jy dit yes maak, sal jy sien hy sal 'n tickboksie langs hierdie uh, jy weet binne in jou um jou lys sal hy vir jou gee dat jy meer as een waarde kan kies. 'n Ander ene ook is hierso wat hulle sê limit to list. Uh, op die oomblik is dit nou wat limit to list beteken is nou kom ons gaan kyk gaan ek gaan gou terug na die data toe jy sal sien hierseel so is nou die drie opsies wat ek gemaak het die combobox maar wat limit to list doen is ek ek kan byvoorbeeld eintlik 15 hierso intik en hy gaan me nie keer nie ok so limit to list as jy hom sê yes dan kan jy dit nie doen nie hy limiet jou net om een van hierdie drie opsies te kies Oké, okay, so dit is dan wat jy sal stel hierso by limite to list. En dit is hoe jy 'n kombinasieboks maak.